in uw veilige bewaring elke dag. Heer, u is mijn vrede, en als die storm zo mijn goed met brieten kracht, en als ik val, is u bij mij, u hebt betaald, en ik is vrij. Daarom zing ik, daarom gee ik u mijn stem, daarom juich ik saam met snaren en instrumenten, daarom breng ik u mijn band. Net weer een herinnering, die stasie is 94.5. Thank you.
gaan nou een lied sing wat ons sommer speciaal voor die geleentheid gekry het. Ons doen met die feestlied. Dis op die wysie van die oorwinningslied. So kom ons sing het lekker saam, is makkelijk, volg het net die woorde, ons sal julle voorvat. Dit gou een paar praktische reëlings voor ik bij die verwelkoming kom. Na die dienst zal daar bij die hek een plankie, een spekboom aan elke kar uitgedeeld worden. En die spekboom is een symboliek van ons, hoe ons geestelijke groei moet weer. Gaan vertroetel om, gaan kyk hoe groei hy. Laat weet ons hoe groei hy. Laat ons allemaal saam geestelijk groei. En dan net weer, die toilette is daar bij die paviljoen. Soos ek staan, aan mijn rechterkant is die dames, en dan onder die paviljoen is die mans. Dan wil ik net sê, speciale woord van welkom vanmorgen aan ons gasten, en ons het net twee, dus Dominee Tessie en Linda. Geniet die dag samen met ons. Dan een groet wense van Tannie Saks en om Hertlas Kreer. Hulle sê ons moet hierdie dag baie geniet. U weet, hierdie gemeente, of enige gemeente, word net een keer in sy lewe 75. Daar was hoogtepunte en laagtepunte. Daar was groot oeste, klein oeste. Goeie prijse, swak prijse. Die politiek het verander. Die gemeentelede het gekom en gegaan. Daar is gedagtes, nuwes en oues, elke keer kort getoets. En deur dit alles het die predikante, elkeen van hulle, een rol gespeeld in hierdie gemeente. So ook die kerkrade, die leiers van die verskillende wyke, het allemaal een rol gespeeld, dat ons vandag hier kan staan. Dan het ons nog COVID op. U sien dit vandag hier. Ons sit in ons karre en luister. Maar deur dit alles, sien ons die Godse hand dwars deur alles. Hy is hier om vir ons te kyk. Hy het die karakters wat in die gemeente was, die legendes wat nou nog hier is, het hy hier geplaas met die doel. Want ons moet hier alles Godse hand sien in hierdie 75 jaar. Ons moet elke dag daarna streef om sy liefde uit te leef. Ons moet elke dag daarna streef om te doen wat hy wil hê ons moet doen. En wag die volgende 75 jaar
dat ons tot sy voorbeeld sal leef, dat ons elke dag God sal uitleef, elke dag prakties. Baie welkom, en kom ons geniet hierdie lekker feestvieringe, en ons doen het alles tot eer van God. Baie dankie. Goeiemôre almal. Spesiaal gemeente van Hartswater, die NG Kerk van Hartswater, lidmate. Ons dink vandag terug tot by 1946. 75 jaar terug. Daar was manne en vroue wat dit met die hulp van die Here vir ons moontlik gemaak het om vandag 'n goeie gevestigde en lekker gemeente te wees. Die pioniers van ons gemeente het gehelp om te bou en te vestig. Hulle nalatenskap hoor ons vandag nog as die orrel in die kerk speel. Hulle nalatenskap sien ons as ons na die mooi kerkgebou en saal kyk. Hulle nalatenskap voel ons as ons lekker op die banke in die kerk sit. Ek wil hulle eer en hulde aan hulle bring deur die volgende aan u voor te hou. My gedagte dwaal om ou bekendes te gaan haal. Die wat eens saam met ons was, ook bekend met pyn en aardse las. En vanoggend teen hanekraai en die nevels nog in ons moe brein draai, het ons verlang en gesoek na ou kamerade wat al afgedraai het langs die pad. Ou bekendes wat nog voortleef, hulle stemme, voetstappe, asemteug. Dit voel soos gister, vandag, want ons hoor hulle nog lag en gesels, asof hulle nog hier is. Hoe vreemd toch, dat 'n mens nog hulle stemme, voetstappe hoor, asof nog geen kontak verloor. Sommige is lank al heen, vergete die rou en die ween. Ander het nou onlangs gegaan, by 'n oop graf moes ons staan. Ons mis en onthou hulle nog, hulle was tog saam op ons lewenstog. Saam aan ons NG gemeente Hartswater gebou, al was ons net bekendes gewees, bly ons saam in die gees. Dit is ons bekendes wat ver is, daar in die ewige rus. Ons eer hul nagedagtenis, omgee en liefde. Om die nalatenskap voort te sit en ter nagedagtenis aan almal wat ons vooruit gegaan het, vra ek vir Moya Swiggers om asseblief vir ons 3 kersen aan te steek, 1 kers, 3 vlammetjies, om dit te eer. Dankie Moya.
Namens die kinders wil ik graag geluk sê aan EGK Hartswater met hulle 75ste verjaarsdag. Ook wil ek ons seën wense vir die toekoms oordra. Maar ek wil ook dankie sê. Dankie vir die voorreg om aan 'n kerk, 'n geestelike familie te kan behoort. Dankie dat ons kan leer om te gee vir God, vir mekaar en vir die wêreld daar buite. Dankie dat ons kan leer om ons Christen wees prakties uit te leef, deur te dien en lof te bring. Laat Heer U seën op ons taal. U guns uit Sion ons bestraal. U wat beveel en dit geskied, wil Heer U seën oor ons gebied. Dankie. Goeiemôre Anna. Ek gaan my net die geleentheid om namens die volwassenes van Hartswater vir Hartswater NG Kerk geluk te sê met sy 75ste verjaarsdag. Ek glo en weet, dit was verseker nie 'n maklike pad nie. Daarom wil ek dankie sê aan ons voorouers vir hulle geloof en opofferinge. Dankie dat julle vir ons ruimte geskep het waar binne ons kan leer, kan groei en God beter kan leer ken. Dankie vir 'n vaste fondament. Dankie dat die kerk vir ons en ons kinders die voertuig is waar deur die genade en liefde van God die wêreld ingedra kan word. Van God al die eer. Goeiemôre op my. Ik heb een voorrecht om te staan vandaag. Maar met een oud mens in die gemeente. Pa, hou een beetje nader. Zover ik weet, of alles is voor mij voorgezegd, dat ik op die staat in die oudste mobiele mannelijke lidmaat van die kerk is. Ik geloof dat die er in die wacht, dat ik mijn baas doe. Die kersie op my koek word al meer as die koek. Met ons kooms en vaders in 1949 het ons kerk toegegaan die eeuw in die eerste saal met perseel 6G8. Lidmaattal was 780 en dis buiten die dooplid maar lidmaat. Een grote kerk was nodig in die eerste paar maanden van die gemeente het bestaan met 14 bazaars gehou vanaf blok F tot buiten Hoen. In april 57 word begin met die bouw van ons kerk in april. 58 word die kerk ingewijd, die lidmaattal groei in 1961 en word die tweede leraar beroep. 1979 is daar waterskaarste en waterbeperkings word ingesteld. Die economie slaat het nie goed, maar God hou sy kerk in stand. 1988 loop ons weer onder een vloed. 2003 begin die winde van verandering en laai. En daar kom dromme en katare en een band. Die techie band kreeg plek in die kerk. Ons verloor een droom van ons oude lidmate. Paar nieuwe lidmate en die geslag kom in. Maar ons oude gaat een slik maar zwaar, maar die kerk blijft voor ons een tuiste. Plek voor ons binnen, met plek waar ons nog steeds leer en groei en kennis en inzicht. Voor ons is Jesaja 46 vers 4 kostbaar. Ook in jullie ouderdom is ek die Heere, tot in jullie grijsheid zal ik jullie dragen. Ek het jullie gemaakt en ek het jullie vastgehouden. Mag Hartswater gemeente altijd daar wees tot eer en verheerliking van God. Mag God de hoof van ons kerk bly. Mag ons dienstbaar bly en sy liefde en genade uitdraag en verkondig. Ek sluit af met Psalm 84. Hoe lief het ek die wonings, Heere, almachtige. Ek smag en verlang naar die tempel van die Heere. Dit gaan goed met mensen vir wie jy in thuiste is. Hulle hou nie op om u te prijs nie. Dank u. Kom, ons word dan net vir 'n paar oomblikke stil.
Vader, vra ons na die goedheid van die mens, dan sê u vir ons in die woord, dat het met ons sal goed gaan, wanneer ons onberispelijk lewe, wanneer ons volgens die woord van die Here lewe. Die belangrikste is dat ons die verordeninge, die woorde, die wet, die woord gehoorzaam. Die wil met ons hele hart doen, geen onrecht pleeg nie, en in die wee wandel, dan sal ons altyd op die vaste koers bly. Amen. Broer en sister, die Here groet elkeen van julle vanmôre. Met net 'n paar woorde. Paar woorde wat genoeg is vir my en vir jou om ons geestelike pad vorentoe voort te sit en te volbring. Die begronding daarvan lê natuurlik in die genade van God. Hy wat gekies het om ons vry te koop uit die mag van die dood. Hierdie begronding is geanker in die werk van die Here Jesus Christus en wat ook uit die dood uit opgestaan het en heers oor die konings van die aarde. En dit word moontlik gemaak deur die kragvolle werking van sy Heilige Gees. Kom ons loof die Here saam. Ons gaan nou 'n paar lofliedere saam sing. Ek wil hoor daar in die kar dat die venster sommer so van binnekant af buite toe gaan. Kom ons die Here saam loof. Ons gaan hulle nie weer aankondig nie. Ons gaan die eerste 3 sing en daarna gaan ek maar net hoor hoeveel kinders is hier wat dan vir 'n paar oomblikke vorentoe kan kom. Kom ons loof die Here saam. Oh,
van Jesus mag beslis, want elke knie sal bly, elke mond sal getuig. Nie hoeveel kinders is hier nie. Ek wil vra dat die kinders, as hulle hier is, ek weet nie hoeveel is hulle nie, kom gou hier na vore toe, ons gaan gou 'n liedjie saam sing. Al die kinders, lyk my hier is nie baie kinders nie. Hier kruip hulle nou uit die karre uit. Kom, hou jou masker op, dan kom staan julle gou hier voor, so bietjie so 2 meter uit mekaar uit. Graag hê dat julle 2 meter uit mekaar uit moet wees. Terwille van COVID gaan ons die protokol bietjie streng handhaaf. Ek wil vra al die kindertjies, as al van die groter kinders is wat van 20 en op is ook hier wil kom staan, is julle ook welkom. Al die kinders, so bietjie uit mekaar uit, so arm, maak julle arm lengtes uit mekaar. Ja, daar is, hy staan weg uit mekaar uit. Goed. Is julle lus om die Here te loof? Is julle? Ja. Ek hoor niks. Ja. Hulle sê almal hard baie ja, hulle is nou. Ons gaan 'n liedjie saam sing. Nou raai wat 'n liedjie. Hi hi, julle kan julle onthou mos van hi hi. Ons het hom met die kinderdiens ook nou so 2 weke terug gesing, is ek reg? Ja. Nou raai, julle ken hom met julle koppe uit, maar ons gaan eers gou so bietjie net om gou weer leer, né? Nou, hoe maak jy as jy iemand groet? As jy iemand in die straat sien, wat sê jy vir hom? Hallo. Hi. Hi. Nee, maak gou so hi. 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 En dan wat sê jy vir hom? Jy. Yeah. Jy. Jy, jy. En dan sê jy vir hom, kom hier. Kom hier. Kom ons gaan. Kom ons gaan. Die Here loof. En dan gaan ons sê, hy is die grootste, die sterkste, almagtige, wonderlike God. Julle het hom in julle kop, né? Ja. Maar dan verstaan ons baie keer nie goed nie. Dan sê hierdie liedjie, maar somtyds kan ons nie verstaan. Dan maak jy met jou vingers so, maar somtyds kan ek nie verstaan. Hoe kan 'n grote God daarbo in liefde neerkyk op die mens en sê, ah, jy, ek's baie lief vir jou. Jy, ek's baie lief vir jou. Jy, jy, ek's baie lief vir jou. Is dit myne wat nou weggewaai het? Ek's baie lief vir jou. Right, en dan gaan ons lekker saam sing en hulle, ons gaan dit met die CD doen. En ons vra maar vir hulle hier agter. Onthou, julle moet die CD gaan eers sê hi hi en dan hi hi ons agterna. Julle moet dit nie saam met die CD doen nie, né? Julle ken die liedjie. Goed, ons kan dit waai. Dankie. Nee vir duister. Ja vir lewe. Ja vir lewe. Nee vir dood. Nee vir dood. Ja vir Jesus. Ja vir Jesus. Nee vir Satan. Nee vir Satan. Come on.
Goed, die aanbiddingspan gaan vir ons voorgaan met een lied. Julle kan nog steeds hier bly staan. Liedjie sê, as ek stil word om by u te wees, wat gebeur as die Here by ons is? As jy na mama en papa toe gaan, en jou hart is seer, en jy is dalk bang, wat gebeur as jy aan mama of papa se hand of se arm vat? Raak ek rustig, nê? Dan verdwyn al my vrees en al my bang wees, is besig om te verdwyn. Dan voel het amper, Here is so naby my. En as ons hierdie liedjie sing, dan voel ons hoe naby die Here, hoe naby die Here aan ons is. Is hy hier vandag? Hoe? Deur sy Heilige Gees, nê? Waar bly hy? Ja, hy is in die hemel ook, maar hy bly ook nie net in daai ou wit kerkgebou nie. Hy bly, ja, hierso. Hy is in ons hart. En nou kan ons stil word en sê, Here, dankie dat u by ons is. En na die liedjie kan julle maar weer in die karre by mama en papa gaan sit. Donker vrees, als ik